Oh, ons het tot dusver al 'n paar lekker optredes gehad, groot verrassings, maar hier kom net nog 'n groter ene. Gian Groen is hier en hy is ook hier met sy spiksplinternuwe enkelsnit Sondaar. Oor na jou, my vriend, speel hom vir ons. Okay. Ons loop hier een pad saam uit die noorde. Ons bring trane en tyd en heilige woord. En ons dans waar die hemel die aarde ontmoet. So wees gegroet as ek by jou verbygaan. As ek my sonde sou ontsien, sou ek jou naam nooit geken het nie, jou oë nooit gesien het nie, jou liefde nooit verdien het nie. As ek my sonde sou ontsien, sou ek jou lippe nooit gesoen het nie, jou liggaam nooit verken het nie, jou hart nooit gewen het nie. As ek my sonde sou ontsien, my sonde sou ontsien, hoe sou ek jou verdien? Ek is ook net 'n sondaar soos jy, wat bly in die boerdorp en ons drentel maar almal in 'n masker bestaan. So wees versigtig as jy dalk verdwaal. As ek my sonde sou ontsien, sou ek jou naam nooit geken het nie, jou oë nooit gesien het nie, jou liefde nooit verdien het nie. As ek my sonde sou ontsien, sou ek jou lippe nooit gesoen het nie, jou liggaam nooit verken het nie, jou hart nooit gewen het nie. As ek my sonde sou ontsien, my sonde sou ontsien, hoe sou ek jou verdien? As ek my sonde sou ontsien, sou ek jou naam nooit geken het nie, jou oë nooit gesien het nie, jou liefde nooit verdien het nie. As ek my sonde sou ontsien, sou ek jou lippe nooit gesoen het nie, jou liggaam nooit verken het nie, jou hart nooit gewen het nie. As ek my sonde sou ontsien, as ek my sonde sou ontsien, hoe sou ek jou verdien? Vriend, daai is daarom nou baie mooi. Dis nou soos die versiersuiker op die koek. Baie, baie welkom en is so lekker. Dankie dat jy weer so vroeg ingekom het. Sondaar, pragtige liedjie. Baie dankie. Waar kom die inspirasie vandaan? Sjoe, dis een van daai liedjies wat, ek sê altyd, liedjies, ek sê altyd jou beste liedjies word eintlik nie vreeslik oor gedink nie, dit kom maar net vanself. In die geval van 4 Seisoene Kind is die liedjie seker binne 'n uur geskryf. Hierdie een kom uit 'n introspektiewe plek, waar mens lank en hard gaan dink oor jouself en oor die mense om jou. En ook omdat my vrou, 2, 3 jaar terug is hy gediagnoseer mos met borskanker en dan dink jy oor die lewe. Mense wil altyd weet hoe gaan dit met jou vrou, maar hulle moet ook vra hoe gaan dit met jou, want jy loop die pad saam met hulle en dis 'n plek van eerlik wees met jouself. Ons is almal in 'n sondige natuur gebore, so daar's iets weet biblies aan hierdie liedjie. En dan dit begin in die binnekamer, in die confined spasies van jou huis, waar mens moet eerlik wees met mekaar. My pa het altyd gesê, mens mag nie dat die son oor jou probleme opkom nie. En dan moet jy gaan sit met jou geliefde en jy moet eintlik die deur toemaak en al jou kaarte moet op die tafel kom. En dan moet jy erken dat jy net 'n sondaar is. My vriend, en baie dankie dat jy so oop maak teenoor ons. En dan gaan dit ook beyond jou huis, waar jy in hierdie liedjie, die produksie van hierdie liedjie, bou op tot 'n crescendo waar jy praat met die mense om jou. Waar jy eintlik die mense wat in die boodorp bly, probeer verduidelik dat jou sondes weeg nie minder of meer as die ou wat onder die brug bly nie. So ek dink dis 'n liedjie waar ek almal in all walks of society aanspreek. My vriend, baie, baie dankie. Natuurlik ook môre beskikbaar. Ja, met 'n splinternuwe video wat gister geskiet is. Lekker. So, ja. Ag, ek waardeer en baie dankie. Jou Gian, baie dinge. Volgende keer, volgende jaar kom jy lekker in en ons sorg dat ons 'n halfuur kan gesels. Lekker. Kyk uit vir Sondaar van Gian Groen môre op al die musiekplatforms en eksklusief vanoggend hier by Goeiemôre Good Morning gehoor. Ah, Kersfees kom vroeg.